Ek het dit goed gedink om vanavond hierdie hoofstuk van Daniël te hanteer, aangesien dokter ook nou bezig is, vooral so met die wereld ryk wat daar is, of Babel, die Babyloniese systeem, wat vernietig sal word, daarmee Armageddon, en waar dit tot die einde sal kom, en ek dink dit sluit mooi aan by dit, so kom ons gaan na Daniël 2 toe. Ons gaan die eerste 5 verse saam lees, en dan gaan ons oorgaan na vers 24 toe. Die eerste 5 verse. En in die tweede jaar van die regering van Nebukadneser, het Nebukadneser 'n droom gehad, sodat sy gees onrustig geword het, en dit met sy slaap gedaan was. Toe het die koning bevel gegee om die geleerdes en die besweerders en die tovenaars en die galdeers te roep, om vir die koning sy droom uit te lê. Toe hulle kom en voor die koning gaan staan, sê die koning vir hulle, ek het 'n droom gehad en my gees is onrustig om die droom te verstaan. Toe die galdeers met die koning gespreek in Aramees, mag die koning vir altyd lewe, vertel u dienaars die droom, en ons sal die uitlegging te kenne gee. Die koning het geantwoord en aan die galdeers gesê, die saak staan by my vas, as julle die droom en sy uitlegging nie aan my bekend maak nie, sal julle in stukke gekap en van julle huise mishope gemaak word. Ons laat die hele aantal verse oor, vers 24. Daarom het Daniël ingegaan na Arioch, wat die koning aangestel het om die wyse manne in Babel om te bring. Hy het gegaan en vir hom so gesê, moenie die wyse manne van Babel ombring nie, bring my in voor die koning, dan sal ek aan die koning die uitlegging te kenne gee. Toe het Arioch Daniël haastig voor die koning ingebring en so vir hom gesê, ek het 'n man onder die ballinge van Juda gevind, wat die koning die uitlegging bekend sal maak. Die koning het geantwoord en aan Daniël, wie sy naam Beltsasar was, gesê, is jy in staat om aan my die droom wat ek gesien het en sy uitlegging bekend te maak? Daniël het in teenwoordigheid van die koning geantwoord en gesê, die geheim waarna die koning vra, kan die wyse manne, die besweerders, die geleerdes, die waarseers nie aan die koning te kenne gee nie. Maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan hom, of wat aan die einde van die dag sal gebeur. U droom en die gesigte van die hoof op die bed was dit. Wat u betref, o koning, u gedagtes op die bed het opgestyg oor wat hierna sal gebeur, en die openbaarder van die geheime het u bekend gemaak wat sal gebeur. En wat my betref, hierdie geheim is my openbaar, nie deur 'n wysheid wat in my sou wees, meer as in al die lewendes nie, maar met die bedoeling dat die uitlegging aan die koning bekend gemaak sal word, en u die gedagtes van die hart kan ken. U, o koning, het 'n gesig gehad, kyk, daar was 'n groot beeld, hierdie beeld was hoog, en sy glans was buitengewoon, dit het voor u gestaan, en sy voorkoms was vreeslik. Wat die beeld betref, sy hoof was aan of van goeie goud, sy bors en sy arms van silwer, sy buik en sy lendene van koper, sy bene van yster, sy voete gedeeltelik van yster en gedeeltelik van klei. U het gekyk tot daar sonder toedoen van mensehande, 'n klip losraak wat die beeld getref het aan sy voete van yster en van klei en dit fyn gestamp het. Toe is tegelijkertyd die yster, die klei, die koper, die silwer en die goud fyn gestamp, en dit het so skaf geword van die dorsvloere in die somer, wat die wind wegneem, sodat daar geen spoor van gevind is nie. Maar die klip wat die beeld getref het, het 'n groot rots geword wat die hele aarde gevul het. Dit is die droom. Sy uitlegging sal ons nou voor die koning sê. U o koning, koning van die konings, aan wie die God van die hemel die koningskap, die krag en die sterkte en die eer verleen het, en in wie se hand hy in die hele bewoonde wêreld die mense, kinders, die diere van die veld en die voëls van die hemel gegee het, sodat hy u as heerser oor hulle almal aangestel het, u is die hoof van goud. En na u sal daar 'n ander koninkryk opstaan, geringer as die van u. Daarna 'n ander, 'n derde koninkryk van koper wat oor die hele aarde sal heers,
En die vierde koninkryk sal hard wees soos yster, juis omdat yster alles fyn stamp en verpletter. En soos die yster wat vergruis, sal hy dit alles fyn stamp en vergruis. En dat die voete en die tone, soos jy gesien het, deels van pottebakkers klei en deels van yster was, dit sal 'n verdeelde koninkryk wees, en van die hardheid van die yster sal daarin wees, omdat u die yster met kleigrond gemeng gesien het. En dat die tone van die voete deels van yster en deels van klei is, 'n gedeelte van die koninkryk sal hard en 'n gedeelte sal bros wees. Dat u die yster gemeng met kleigrond gesien het, hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie aan mekaar vasklewe nie, net soos yster nie met klei meng nie. Maar in die dae van die konings sal die God van die hemel 'n koninkryk verwek wat in ewigheid nie vernietig sal word nie, en die heerskappy daarvan sal aan geen ander volk oorgelaat word nie. Dit sal al daardie koninkryke verbrysel en daar 'n einde aan maak, maar selfs sal dit vir ewig bestaan, net soos jy gesien het dat sonder toedoen van mense hande 'n klip van die berg af losgeraak het, wat die yster, die koper, die klei, die silwer en die goud verbrysel het. Die grote God het aan die koning bekend gemaak wat hierna sal gebeur, en die droom is waar en sy uitlegging betroubaar. Toe het koning Nebukadneser op sy aangesig geval en Daniël aanbid en bevel gegee om hom 'n spysoffer en reukoffers te bring. Die koning het Daniël geantwoord en gesê: "Waarlik, julle God is die God van die gode en die Here van die konings en die openbaarder van geheimenisse. Daarom was jy in staat om hierdie geheim te openbaar." Toe het die koning Daniël verhef en hom baie groot geskenke gegee en hom aangestel as heerser oor die hele provinsie Babel en as hoofowerste oor al die wyse manne van Babel. En op versoek van Daniël het die koning Sadrag, Mesag en Abednego aangestel oor die bestuur van die provinsie Babel, maar Daniël was in die paleis van die koning. Tot sover die woord van die Here. Kom ons staan die manne, die wat kan, en dan bid ons so saam tot die Here. Wonderlike Here, wat 'n voorreg om as gemeente na die troon van genade te gaan, dat ons daardie barmhartigheid kan verkry, die genade vind om op die regte tyd gehelp te kan word. Daar is soveel sake waarvoor ons kan bid, maar in besonder vanaand wil ons vir die synode bid wat komende week is. Ons wil vra, Here, dat die manne die regte besluite sal maak, sodat u naam verhoog en verheerlik mag word, dat dit nie manne is wat self sal besluit nie, maar dat dit sal wees asof die Heilige Gees besluit het oor hierdie sake. Here, ons dien nodig daarvoor. Ons kan nie sonder u enige iets doen nie, soos daar vanoggend ook gesê is in die konsistorie. Laat ons nie hier vandaan wegtrek as u nie met ons is nie. Here, hierdie gemeente stuur u in 'n sekere rigting. U is die hoof van hierdie gemeente en ons vra, Here, dat u ook vir hierdie gemeente se kerkraad die wysheid en insig gee oor die bestuur van hierdie gemeente, sodat u verhoog en verheerlik sal word, dat hierdie gemeente soos 'n stad op 'n berg sal wees wat nie weggesteek kan word nie, van ver af gesien kan word, en dat u naam sal uitroem bo dit alles. Here, ons kan bid vir die siekes in die gemeente. Daar is soveel wat ons vanoggend van gehoor het. Ek wil nie name uitsonder nie. Ons bid vir hulle en vra dat die goddelike doel met elkeen van hulle bereik sal word. Ag, en Here, nou kom bid ons ook, terwyl vanoggend 'n bekeringsboodskap was, bid ons vir elkeen wat vanoggend die woord aangehoor het, wie geroer is, Here, dat u die werk sal volëindig wat u begin het in elkeen. Ons weet dat die woord sê, dis soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel, dat die woord nooit leeg terugkeer na u toe nie, doen wat u behaag en voorspoedig is na alles wat u waartoe u dit stuur. Ons weet dat dit ook 'n swaard is wat al kante toe sny en skeiding maak tussen siel en gees, gewrigte en murg, en die hart beoordeel, daardie oorlegginge van die hart. Ons kom bid, Here, dat die woord ook sy volle loop sal neem en elkeen wat dit aangehoor het vanoggend. Ag, Here, en dan vanaand ook, bid ons dat die woord maar net so sal wees ter bemoediging van die kinders, en dat dit ook as 'n waarskuwing sal dien vir elkeen wat u nie ken nie, en dat ons versterk sal word daardeur en bemoedig sal word daardeur vir die komende week
wat ook hierdie week sal gebeur. So baie dinge by die werk en waar ook al. Rig ons gedagtes na dit toe wat bo is en nie op die aarde hieronder nie, sodat ons gefokus sal wees op die woord. Grawe ons oor om te luister, raak die tong aan, Here, om te sê, so sê die Here, en mag jy in dit alles verheerlik word. Dankie dat ons dit kan vra in die wonderlike naam van ons koning, die koning van die konings, Jesus Christus. Amen. Nou vriende, ek wil met u praat oor hierdie tema, Nebukadneser se droom se betekenis. Nebukadneser se droom se betekenis, dank al baie boodskappe gehoor oor hierdie beeld, dis so 'n bekende beeld eintlik, ons almal weet, meeste van ons weet in elk geval, hoe lyk hierdie beeld, nou nie soos die prentjie dalk nie, maar dat hy ten minste 'n kop het van goud, en dan gaan dit so al gaande onder toe, dat het uiteindelik yster en klei gemeng is by die voete. Die tekstvers van oordenking is dan nou vers 1. In die tweede jaar van Nebukadneser het hy 'n droom gehad, en nou sê hy hierdie woorde, sodat sy gees onrustig geword het, en dit met sy slaap gedaan was. Hy kon nie slaap nie. En soos ons van hoofstuk 1 van Daniel, julle sal onthou, hoofstuk 1 van Daniel gaan oor daardie dieet van Daniel, en Daniel en sy vriende het gevra, hulle wil toch die dieet verander, hulle wil die Here verheerlik, die Here wil doen, dit is toegestaan, en in die einde van hoofstuk 1 skryf hulle 'n eksamen, en die eksaminator is niemand anderste as Nebukadneser homself nie, en uiteindelik word Daniel en sy vriende aangestel daar in die paleis van die koning. So, van hoofstuk 1 na hoofstuk 2, hoofstuk 1 'n goeie hoofstuk, maar nou daarby hoofstuk 2 sien ons 'n radikale verandering eintlik in die atmosfeer daar in die koning se paleis. Alles het goed afgeloop. Na Daniel en sy vriende se eksamen, die 3 jaar opleiding, die ondervraging deur die koning, maar skielik verander dit alles. Hier's 'n situasieverandering, 'n gevaarlike situasie voor hulle. En omdat hulle byna onbeperkte mag en gesag besit het in daardie dae, was die antieke oosterse diktator soos Nebukadneser temperamenteel en eintlik maar baie onvoorspelbaar. En in hoofstuk 2 openbaar Nebukadneser sy ware karakter. Hierdie droom is deur die Here gestuur. Die Here is in beheer. Maar God het ook in sy toelatende wil toegelaat dat die mens, soos ons vanoggend gehoor het, 'n vrye wil het. En koning Nebukadneser gee die bevel dat al sy raadgewers om die lewe gebring moet word. En Daniel en sy vriende is ingesluit daarby. En dit word 'n krisis hier in hulle. Net omdat die heidense raadgewers, daardie Galdeërs, die droom nie kon uitlê nie. Die hoofkarakter in hoofstuk 2 is nie Nebukadneser nie. Dit is die Here wat Daniel 2 vers 22 sê, ondeurgrondelike en verborge dinge openbaar. En soos ons hoofstuk 2 lees, sien ons dat die God van Israel, net soos in hoofstuk 1, volle beheer van elke situasie oorneem om sy doel te bereik. Selfs deur bygelowige, nie-Joodse ongelowiges. Want ons let op goddelike aktiwiteite wat sy dienaars beskerm en eer aan sy naam bring in hierdie hoofstuk. En daarom sien ons eerstens dat Nebukadneser se droom die Galdeërs beskaam. En jy kry dit hier uit vers 2 tot 11. Vers 11 sê, ja, die saak wat die koning verlang is swaar, daar is niemand anders wat dit voor die koning sou kan te kenne gee nie, behalwe die gode, wie se woning nie by die vlees is nie. En as die Galdeërs daardie wêreldsisteem van godsdienst voorstel, en 'n een wêreldregering wat deur Nebukadneser voorgestel word, dan is dit duidelik dat die droom van Nebukadneser wat deur God gestuur is, sy naam verheerlik, want die Here het in sy wysheid beplan om sy getroue dienaar Daniel te gebruik om die droom te beskryf en te verklaar, om op hierdie manier God se naam te verheerlik, sodat Daniel en sy vriende ook uiteindelik beloon sou word vir die werk wat hulle doen. En deur hierdie onmoontlike uitdaging uit te reik, het die koning onbewustelik die plan van God uitgevoer en hy die weg vir Daniel oopgemaak om te doen wat die raadgewers nie kon doen nie. En daarom sien ons ook dat Nebukadneser se droom die Galdeërs beskaam, maar dit skep 'n geleentheid vir Daniel. Ons sien dat hier uit vers 12 tot 16 na vore kom. Vers 16 sê, daarop het Daniel ingegaan en die koning versoek dat hy hom tyd moes gee
om die uitlegging aan die koning te kenne te gee. Nou, Daniël het nie hier arrogant opgetree en eie geregtigheid met die Bybel onder die arm opgetree nie, maar hy gee Arioch 'n verstandige en 'n slim antwoord, net soos wat hy in hoofstuk 1 gedoen het, teenoor die hofdienaars. Die gevaarlike situasie, die beproeving, het 'n geleentheid geword vir Daniël, en daardie geleentheid was om in gebed na die Here toe te gaan. Dit vind ons in vers 17 tot 23, waar Daniël in gebed tot die Here gaan. So Nebukadnezar se droom beskaam die Galdeërs, maar dit skep ook 'n geleentheid vir Daniël om in gebed na die Here toe te gaan oor hierdie krisis situasie in hulle lewe. Vers 17 sê, toe gaan Daniël, toe, daardie woordjie toe, toe gaan Daniël na sy huis, en hy maak aan sy metgeselle die saak bekend, vers 18, dat hulle barmhartigheid van die God van die hemel moes afsmeek oor hierdie geheim. Hierdie beproeving oor Daniël en sy vriende se lewe was 'n geleentheid om die Here te smeek om hierdie situasie vir hulle te ontlont. God is in beheer in Babel, en hy maak die Nebukadnezars van hierdie wêreld onrustig op hulle beddens. Maar daardie onrustigheid het baie keer implikasies, want die Nebukadnezars van hierdie wêreld is soms onstabiel. En daar is moderne Nebukadnezars ook, wat die wêreld vir ons onstabiel maak, en die rand opjaag, en die olie opjaag, en al hierdie goeders, dit maak het onstabiel. Maar wie is in beheer in die agtergrond? Wie maak hulle op hulle beddens onrustig? Dis die Here. Hy regeer. En dit bring ons eintlik nou by die kern van hierdie hoofstuk en die kern van hierdie preek ook. Dat Nebukadnezar se droom beskaam die Galdeërs. Dit skep 'n geleentheid vir Daniël tot gebed, sodat God se wysheid en almag openbaar kan word. En ons sien dat hier uit vers 24 tot 45 na vore kom. Vers 27. Daniël het in teenwoordigheid van die koning geantwoord en gesê: die geheim waarna die koning vra, kan die wyse manne, die besweerders, die geleerders, die waarsêers nie aan die koning te kenne gee nie, maar daar is 'n God in die hemel. Daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het Nebukadnezar bekend gemaak wat aan die einde van die dag sal gebeur. Nou Daniël het nog nooit die bergpredikasie gehoor nie, maar hy het geweet hoe om sy vyande te behandel. Hy was bereid om die heidense goddelose raadgewers wat later sy vyande sou word te red. Die stelling daarvan Arioch, ek het 'n man onder die ballinge gevind, verwysende na Daniël daar in vers 25, was nie heeltemal die volle waarheid nie, want dit was eintlik Daniël wat vir Arioch gevind het en gesê het, kom dat ons na die koning toe gaan. Maar Daniël was nie die soort persoon wat bekommerd was oor wie die krediet kry nie. Vir Daniël was dit oor God se krediet en dat hy die eer en die heerlikheid kry. In antwoord op die koning se vraag, is jy in staat om my droom wat ek gesien het en sy uitlegging bekend te maak, het Daniël dadelik al die eer aan die God van die hemel gegee. En hierin het hy die voorbeeld van Josef gevolg toe Josef die farao se drome uitgelê het. Hy sê in Genesis 41 vers 16, niks vir my nie, God sal vir farao 'n gunstige antwoord gee. Nou, Nebukadnezar moes verseker baie geskok gewees het, toe Daniël selfs vir hom sê dat hy wat die koning was slapelose nagte agter die rug gehad het, die toekoms van sy koninkryk, oor die toekoms van sy koninkryk, selfs voordat hy hierdie droom gehad het. Die droom was God se antwoord vir hierdie heidense koning, en daar is die genade van die Here maar net weer, dat die Here selfs hierdie koning antwoord op sy bekommernisse, want God het die toekoms van die heidene se koninkryke geopenbaar en hoe die heidene se geskiedenis se hoogtepunt sou bereik tot aan die verskyning van 'n ewige koninkryk, die messiaanse koninkryk, die duisendjarige vredesryk ook. So daardie frase aan die einde van die dag, vers 28 en 29 word gereeld in die skrif gevind, veral met betrekking tot Israel. En dit begin eintlik daar in Genesis 49 vers 1, toe Jakob sy seuns geseën het. Hy sê, daarna het Jakob sy seuns geroep en gesê, kom by mekaar, dat ek julle kan verkondig wat julle aan die einde van die dag sal wedervaar. Dit eindig, die laaste keer wat jy daai frase in die Bybel lees, is in 2 Petrus 3 vers 3, waar Petrus ons inlig wat die gesindheid van die mense aan die einde van die dag sal wees. Hy sê, dit moet julle veral weet, dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel.
Die Here Jesus het die einde van die dag met sy dood, sy opstanding, sy hemelvaart ingelei. En ons leef nou in daardie tydperk waar God besig is om die uurglas van die tye van die nasies te laat uitloop. Hy is letterlik besig om klaar te maak, tot 'n slotsom van alles te kom. God het baie planne vir die laaste dae. Dit waarvan Micha ook praat, daar in Micha 4 vers 1 en 2, aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vasstaan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en die volke sal daarheen toestroom. En baie nasies sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here en na die huis van die God van Jakob, dat hy ons in sy weë kan leer en ons in sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. Die einde van die dag sluit ook gevaarlike tye in vir die kinders van die Here, vir die kerk, nie net vir Israel nie, want 2 Timoteus 3 vers 1 sê, maar weet dit, dat daar in die laaste dag swaar tye sal kom. Die einde van die dag is 'n belangrike frase in hierdie gedeelte. Dan is die beeld ook nogal belangrik, vers 30, wat Nebukadneser in sy droom gesien het. Dit het uitgebeeld wat Jesus die tye van die nasies, of die tye van die heidene noem, in sy rede oor die eindtyd. Lukas 21 vers 24, Jerusalem sal vertrap word deur die nasies, totdat die tye van die nasies vervul is. En Jerusalem word vandag nog vertrap deur die nasies. As ons dink net, na die hemelvaart van die Here Jesus, die uitstorting van die Heilige Gees, daar wat die kerk dispensasie of die kerktydperk begin het, die kruistogte wat daar was, dan is dit in die hande van die kruisvaders, dan is dit in die hande van die moslems. En so word Jerusalem vertrap deur die nasies. En vandag nog kry jy in Jerusalem 4 gedeeltes. Een is 'n moslem gedeelte, een is 'n joodse gedeelte, een is 'n christen gedeelte en een is 'n syriese gedeelte. Verskillende dele van Jerusalem en Jerusalem word vandag nog vertrap deur die nasies. Die tye van die nasies is 'n tydperk wat in 605 voor Christus begin het, toe Jerusalem deur Nebukadneser en die Babiloniese leer ingeneem is. En hierdie tydperk sal net eindig wanneer Jesus self sal terugkeer met sy bruid om sy koninkryk te vestig. Lukas 21 vers 25, daar sal tekens wees aan son en maan en sterre. En op die aarde benoudheid van nasies en hulle radeloosheid wanneer see en branders dreun. En die mense se harte sal beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemel sal geskud word en dan sal hulle die seun van die mens sien kom op in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. Jeremia 29 vers 10 sê as 70 jaar vir Babel eers verby is, dan sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. 70 jaar vir Babel eers verby is. Nie vir Israel nie, vir Babel. Vir die tye van die nasies eers verby is. En as jy Daniël 9 gaan lees, dan lees jy van die 70 weke van Daniël 9. 69 weke is reeds verby. Ons leef tussen die 69ste en die 70ste week. En die 70ste week is daai laaste 7 jaar waar die Antichrist geopenbaar sal word. En as daai 70 jaar dan verby is, daai 70ste week, dan sal die Heer uiteindelik op die volk Israel ag gee. So gedurende die tye van die nasies sal daar 4 opeenvolgende wêreldse koninkryke wees wat uiteindelik deur 'n 5de koninkryk vervang sal word, wat die ander 4 sal vernietig en die hele aarde vervul. Die 5de koninkryk is die koninkryk van die Here Jesus, die koning van die konings, die Here van die Here. Psalm 2 vers 8 en 9 sê, ek eis van my en ek wil nasies gee as die erfdeel en die eindes van die aarde as die besitting. U sal hulle verpletter met 'n ysterstaf. U sal hulle stikken slaan soos 'n erdepot. Daai beeld stel die Babylon-systeem voor. Van die kop van goud, regdeur tot by die voete van yster en klei, waar ek en jy amper nou vanaand ook sit. Dan sien ons so 'n bietjie oor die droom se inhoud daarin vers 31 tot 35. Eers het Daniël vir die koning gesê wat hy in sy droom gesien het en toe verduidelik hy nou die betekenis daarvan. Hy het 'n groot standbeeld van 'n man gesien, hoog. Sy glans was buitengewoon, sy voorkoms was vreeslik geweest. En hierdie beeld was saamgestel uit 5 verskillende materiale: goud, silwer, koper of brons, yster en klei. En skielik verskyn 'n klip, amper asof uit die niet uit. En hy slaan die voete van die standbeeld stikken
totdat die beeld heeltemal, soos ons in Openbaring 17 en 18 leer, heeltemal verpletter word en so skaf word wat weggewaai word om nooit weer te verskyn nie. Die wêreldregering, soos wat ons dit vandag ken, sal nie weer bestaan nie. En by die aanhoor van hierdie akkurate beskrywing, eintlik maar tot in die fynste besonderhede, die koning geweet, Daniël praat die waarheid en hy kan vertrou word. Nou wat is die betekenis van die droom? Vers 36 tot 45, hierdie groot beeld stel 4 nie-Joodse koninkryke voor, wat sal wees oor die geskiedenis van die wêreld. Die kop van goud stel Nebukadneser voor, die Babyloniese koninkryk, vers 37 en 38, en hierdie koninkryk het van 636 tot 539 voor Christus geduur. Jeremia het Babylon 'n goue beker in die hand van die Here genoem. En dan sê 51 vers 7, wat die hele aarde dronk gemaak het, die nasies het van sy wyn gedrink, daarom het die nasies rasend geword. En ons het dit nou so mooi laasweek ook gehoor, van daardie, in Openbaring 17, van die hoer. Dan sien ons die bors van silwer, die arms van silwer, dit stel die Medo-Persiese koninkryk voor, 539 tot 330 voor Christus. Die boeke Ester, Nehemia, Esra, latere profete soos Haggai, Zacharia en Maleagi speel in hierdie tyd af. En dan sien ons ook die Griekse koninkryk, dis die maag of die buik van brons of koper, 330 voor Christus tot 63 voor Christus. Nou Alexander die Grote, hy het waarskynlik die grootste ryk op daardie stadium gehad oor die hele bekende antieke wêreld. Maar hy skielik in 323 voor Christus oorlede en sy ryk word toe onder 4 van sy generaals verdeel. En hulle nasate in 2 van hierdie koninkryke speel 'n baie besondere rol in die geskiedenis van die volk Israel. Die een met sy setel daar in Sirië en die ander een met sy setel daar in Egipte. En Daniël, die latere boeke van Daniël praat baie oor hierdie 2 koninkryke, veral daar in Daniël 10. Die bene van yster en voete van yster en klei, stel die Romeinse Ryk voor, 63 voor Christus tot ongeveer 476 na Christus, en dis die Romeinse Ryk. Die Oos-Romeinse Ryk het hier rondom 1453 eers geval. So as jy nou die 2 voete wil opdeel, dan is dit eintlik die een been is heel wat korter as die ander ene, want die Wes-Romeinse Ryk het in 476 geval, en die Oos-Romeinse Ryk in 1453. Daar Konstantinopel, wat nou vandag Istanbul is. Nou, yster verteenwoordig krag, maar klei verteenwoordig swakheid. Rome was sterk in die regte, Rome was sterk in die logistiek, hulle het die akwedukte gehad en die goeie paaie en so aan, hulle was sterk in administrasie, hulle het 'n magtige weermag gehad, wat sterker was as al die vorige koninkryke voor hulle, net soos yster sterker is as goud, edelmetale soos silwer en so aan, maar tog was dit 'n swakker koninkryk, nie so mooi soos die ander koninkryke nie. In daardie opsig was dit minder werd gewees. Die Romeinse Ryk was uitermate magtig, maar hierdie Ryk het soveel verskillende volke en nasies ingesluit, dat dit eintlik 'n swakheid veroorsaak het. Daniël 2 vers 43, dat hy die yster gemeng met kleigrond gesien het. Hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie aan mekaar vasklewe nie, net soos yster nie met klei meng nie. Die volgende belangrike ding wat ons in hierdie gedeelte sien, is die vernietiging van die beeld. En daai vernietiging van die beeld is die koms van Jesus Christus, sy koninkryk, die rots, die weerkoms, om sy vyande te oordeel en sy universele koninkryk te vestig na Armageddon. Nou, metale verminder in gewig, soos wat hulle afwaarts elke koninkryk verteenwoordig. Silwer is nie so swaar soos goud nie. Koper is nie so swaar soos silwer nie, yster nie so swaar soos koper nie. Die gewig word dus van bo na onder toe gerangskik. Dis hoekom ek 'n driehoekie daarso geteken het. Met ander woorde, hierdie beeld, as ek nou die Engelse term kan gebruik, is top heavy. Hy is baie wankelrig, want hy is nog op yster en klei gemeng ook. En dit sê maar net vir ons dat wêreldse koninkryke, die wêreldsisteem, die wêreldregerings is baie onstabiel. Nebukadneser het sy gesag by God gekry, nie van die mens nie. Hy was ook nie verantwoordelik
teenoor die mens nie. Hy was 'n despoot gewees, hy was 'n autokraat gewees. Wat hy wou doen, het hy gedoen. En ons lees in Daniël 5 vers 18, God het aan Nebukadneser die koningskap en die grootheid en heerlikheid en majesteit gegee. Al die volke, nasies en tale het gebewe en vir hom gesidder. Wie hy wou, wie Nebukadneser wou, het hy gedood. Wie hy wou, het hy laat lewe. Wie Nebukadneser wou, het hy verhoog. Wie hy wou, het hy verneder. Dis wie Nebukadneser was, van die kop van goud. Maar die Persiese konings, wat nou bietjie minder in waarde is, die silwer in plaas van goud, was baie meer afhanklik, soos koning Darius ook baie vinnig agtergekom het, en hy kon Daniël nie van die vorste verlos, toe hulle om in die leeukuil wou gooi nie. Daniël 6 vers 15, hy het planne beraam om Daniël los te kry. Ja, tot sonsondergang toe het hy moeite gedoen om hom te red. Daarop het die manne die koning bestorm, en aan die koning gesê, weet o koning, dat het 'n wet van die Meders en Perse is, dat elke verbod of verordening wat die koning vastgestel het, nie verander mag word nie. Ek dink nie, hulle sou dit met Nebukadneser gewaag het nie, want wie hy wou, het hy gedood, wie hy wou, het hy laat lewe, wie hy wou, het hy verhoog, wie hy wou, het hy verneder. So die koning se mag, onder die Medo-Persiese tyd, is ietwat ingeperk, in vergelyking met die kop van goud in Nebukadneser se tyd. Silwer is nie so baie werd as goud nie. In die Griekse tyd verraai sy agteruitgang in heerlikheid van silwer na koper en sy verdeeldheid na die tyd van Alexander die Grote. Soos wat Alexander dood is, het sy ryk verdeel onder sy vier generaals. Nie adellikes nie, manne wat deur die ranks gekom het, generaals, gewone mense. Hy was nie so verenig soos Babel en Persie nie. Verder eister by die Romeinse Ryk is sterker as koper, maar in alle opsigte is dit minder waardig. Dis nie soveel werd nie. Rome was hard en sterk soos eister om die nasies te vertrap, maar baie minder koninklik. Elke opeenvolgende koninkryk inkorporeer ook sy vorige. As jy nou daarin dink dat die Medo-Persiese Ryk het die Babyloniese Ryk geassimileer. Hy het dit nie vernietig nie, maar dit het deel van die Medo-Persiese Ryk geword. Dis asof die een dier eienskappe van die vorige dier besit, soos in Daniël 7. Ons lees ook dat die Griekse Ryk die vorige Ryk geassimileer het. Die Romeinse Ryk het die Griekse Ryk geassimileer, nie vernietig nie, maar sekere gebruike en kultuur goeders oorgevat. En vandag sit ons nog steeds met daai ryk, want ons is nog steeds binne hierdie beeld. Dink net aan die boustyle wat ons het. Romeinse boustyl, die Romeinse beeldjies wat ons het, die Griekse fasades, dink maar aan die Universiteit van Kaapstad byvoorbeeld, of dink aan die Withuis daar in Amerika, die boustyl wat daar is, dink aan die reg wat ons het, is Romeins-Hollandse reg. Dink byvoorbeeld aan ons alfabet, is 'n Latynse alfabet. Ons het nog gedeeltes van hierdie ryke wat vergaan het. So, in Rome, die laagste van allemaal, was die mag geheel en afhanklik van populaire keuse, van die senaat en die republiek en so. Later was al keizers, maar hulle is baie keer vervang, iemand is vermoor en hy is vervang, dan die seun weer oorgeneem en hy is weer doodgemaak en 'n generaal het opgekom uit die ranks uit en hy het oorgevat. 'N baie minder edele, baie minder mooi koninkryk gewees. Griekeland, wat so 'n bietjie voor het was, was 'n aristokrasie. Alexander het by Philip van Macedonië sy pa oorgevat, maar uiteindelik sy generaals wat by hom oorgevat het. So eenvoudig soos hierdie verduideliking nou kan wees, bring dit vir ons 'n paar belangrike en diepgaande gedagtes voort. Ons moet eerstens besef dat die Here in beheer is van die geskiedenis. Hy stel konings aan en af. Hy ken die toekoms. Hy beplan die toekoms. Dit beteken nie dat God die skuld moet kry vir die bose dinge wat leiers doen en nasies doen in vandagse tyd selfs of in die verlede nie. Maar dat hy selfs hulle boosheid kan oorheers om sy goddelike doelwitte te bereik. Hy gee vir hulle daai drome wat maak dat hulle rondrol en dinge doen
wat ons ook beïnvloed en ons oliepryse opjaag en al die goeders. Maar die Here is in beheer en hy weet wat hy doen. Die God van die hemel het vir Nebukadneser sy troon gegee. Hy het dit vir hom moontlik gemaak om sy vyande te verslaan en sy ryk uit te brei. Maar die God wat hom sy gesag gegee het, kon dit ook wegneem en hy het dit gedoen sodat Nebukadneser later self moes erken daar in Daniel 4 vers 37. Nou prys ek Nebukadneser en ek roem en eer die koning van die hemel. Al sy werke is waarheid en sy paaie is reg. En hy kan verneder die wat in hulle trotsheid wandel. Die koning het nie geweet hoe lang sy ryk sou duur nie, maar hy het geweet dit sal iewers te eindig, want die Here het dit vir hom gesê deur daardie beeld. Trouwens, Babylon is verower deur wat Daniel 'n geringer of 'n minderwaardige koninkryk genoem het in Daniel 2 vers 39. Tweedens sien ons dat die droom openbaar dat menslike ondernemings altyd afneem soos wat tyd aanstap. Die massiewe beeld het nie net in waarde verander van kop tot voet, van goud na klei nie, maar dit het ook in sterkte verander, want dit het uiteindelik geëindig in voete gemaak van yster en klei gemeng. Die standbeeld was top heavy, soos ek nou gesê het, want die gewig van goud is 10 keer die van klei, en silwer 5 keer swaarder as klei, en van eeuw tot eeuw, lyk het of nasies en koninkryke sterk en duursaam is, maar hulle loop altyd die gevaar om te val, en uiteindelik te verongeluk. Die beeld wat Nebukadneser sien, verblind hom met die glans van die goud en die silwer en die brons, maar dit staan op voete saamgestel op van yster en klei. En as ons die geskiedenis van nasies ondersoek, sal ons sien, op een vlak is daar vordering en verbetering, maar as jy net so bietjie dieper gaan kyk, dan sien jy altyd verval en agteruitgang. Ons kan vandag maklik met mense in byna enige deel van die wêreld praat, maar het ons eintlik iets belangriks om te sê vir hulle? Ons kwetter soos niksseggende voeltjies, daar op Twitter. Ons comment op Facebook op dinge wat nie belangrik is nie. Ons sit in mekaar se geselskap en comment en kwetter op oor ander goeters, terwyl ons niks eintlik het om vir mekaar te sê nie. Dis nie vooruitgang nie, maar is eintlik 'n agteruitgang ten spyte van die blink van die tegnologie. Ons kan vandag vinnig reis van een plek na 'n ander, maar ons maak min vordering in die oplossing van sosiale probleme soos oorlog en geweld en hongersnood en vryheid en die tipe van goed. Terwyl ons dankbaar is vir die dinge wat die moderne lewe baie makliker vir ons maak en genotvol, goeie huise, motors en vliegtuie en die dinge, medisyne, elektroniese toestelle, moet ons erken dat elke van hierdie dinge daarmee saam nuwe probleme bring, wat eintlik maar opgelos moet word. Wys ons derdens, dat het moeilik sal wees vir dinge om by mekaar te bly, aan die einde van die dag, aan die einde van die eeuwe. Die voete van die beeld was saamgestel uit 'n mengsel van yster en klei. Yster is sterk, duursaam, klei is swak, klei verkrummel. Die yster in die beeld gee die voorkoms van krag, gee die voorkoms van uithou vermoë, maar die klei kondig presies die teenoorgestelde aan vir ons. Die klei beroof eintlik die yster van sy vermoë om dinge by mekaar te hou, want waar ook al die yster aan die klei raak, is daar swakheid. Die samelewing word vandag by mekaar gehou, deur verdrag wat maklik verbreek kan word, beloftes wat geïgnoreer kan word, tradisies wat vergeet kan word, byvoorbeeld dat die oorspronklike kern van Rusland dalk Oekraïne was, organisasies wat ontbind kan word, soos die USSR, en dan verander dinge soms skielik, die muur van Berlyn word afgebreek, en baie dinge verander reg oor die wêreld. Geld maak ondernemings wat kan misluk, soos myn jou bank, 'n beleggingsskema of inflasie wat ons spaargeld wegkalwe. Want môre is daar 'n nuwe president in Amerika of in Rusland of waar ook al. Is alles yster met klei gemeng. Vandag maak 'n president in Amerika wette. Die volgende president van 'n ander party is, breek dit af en hy maak weer nuwe wette. Die volgende president kom en hy breek dit weer af. Dis yster en klei gemeng. Die mens op sy beste is maar net klei, want die Here het hom uit die stof van die aarde gemaak. Al is die man en vrou albei na die beeld van God gemaak, die sonde het ons beroof van die ware heerskappy wat die Here vir ons gegee het. Ons is bouers, maar ons is ook verwoesters. En dit lyk asof ons daarop ingestel is om mekaar en die wêreld wat die Here ons gegee het te vernietig. En die hart van elke probleem op hierdie wêreld is 'n probleem in die menslike hart en is eintlik maar rebellie teen God.
Die beeld gee ons 'n vierde waarheid, dat Jesus sal terugkeer. Hy sal sy vyande vernietig. Hy sal sy koninkryk vestig. Daar's 'n frase wat gebruik word sonder hande in die skrif. Dit verwys na net die Here kan dit doen, sonder hande. Dit blyk dat die Romeinse Ryk in sekere opsigte sal voortgaan tot die einde van die eeue. Ons gebruik vandag nog militêre terme, Romeinse terme wat al daai tyd gebruik het, die alfabet en die tipe van dinge. So ons sit eintlik vandag nog met die verkrummeling van die Wes-Romeinse Ryk in ons geval nou. Dit is die Weste. Ons is deel van die Weste. So dit gaan tot aan die einde van die eeue en dit loop uiteindelik uit op 10 tone waarvan ons gehoor het, die heerskappy van die 10 konings in Openbaring 17 vers 12. En die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings en sal 1 uur lang saam met die dier regeer. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings. Nou hierdie 10 tone het mag soos konings. En ek glo, hulle hoef nie noodwendig leiers van nasies te wees nie. Ons weet vandag, korporatiewe leiers van die wêreld het deesdae baie meer mag as sekere wêreldleiers. Wat ook al van hierdie 4 heidense koninkryke oorbly, sal egter vernietig word, totaal en al, en in kaf verander word, as Christus sy koninkryk kom vestig. Want die Here vergeet nie sy diensknegte nie. Dis die laaste ding wat hierdie hoofstuk ons leer, is dat Nebukadneser se droom beskaam die Galdeërs. Dit skep 'n geleentheid vir Daniël tot gebed, sodat God se wysheid in almal geopenbaar kan word. En hy, die Here antwoord gebed, hy vergeet nie sy diensknegte nie. Dit kom in vers 46 tot 49 na vore. Nou, omdat Nebukadneser 'n heidense ongelowige was, was hy so oorweldig deur dit wat Daniël gedoen het, dat hy hom behandel het asof hy 'n god is. Hy val neer en hy aanbid hom. En omdat Daniël 'n toegewyde Jood was, het hy hierdie eerbewyse natuurlik verafski, maar hy het geweet dat dit nutteloos was om teen die bevele van die koning te protesteer. Maar deur hulde aan Daniël te bring en die koning eintlik erken, dat die God van Daniël, die God van die Jode, groter is as al die gode van Babylon. Nebukadneser het nog nie op die plek gekom waar hy geglo het in die een en ware lewende God nie, maar hierdie was vir hom 'n stapie in die regte rigting. Wat die koning gedoen en gesê het, het ook aan almal in die hof verkondig dat Daniël verhewe bo die Babiloniese raadgewers is, wat nie die droom kon beskryf nie, laat staan nog om dit te verduidelik. Die koning het sy woord gehou, hy het Daniël bevorder, hy het baie eer aan hom gegee, net soos Farao Josef vereer het en bevordering in Egipte gegee het. En hy het Daniël heerser oor die hele provinsie Babylon gemaak of Babel gemaak. Met Daniël se versoek het hy ook sy 3 vriende werk gegee, aangestel om hom in daardie ampt te help. Hulle is verskillende ampte in die provinsies ingestel, terwyl Daniël aan die hof van die koning gaan sit het in die koningspoort, 'n plek van baie groot eer bewys. So wat as 'n tragedie begin het? Die koning, die despoot, wat op sy bed rondgerol het en almal wou uitroei, het uiteindelik in 'n triomf geëindig. Omgekeer in 'n triomf. En die God van Daniël het groot eer en heerlikheid ontvang en sy diensknegte is nie vergeet nie. Sluit af, daar is veral 4 waarhede wat ons leer uit hierdie beeld van Nebukadneser, hierdie droom wat hy gehad het. God is in beheer van die toekoms. En soos die beeld top-heavy was en maklik wou omval, is enige menslike onderneming, regerings ook, baie onstabiel. Dinge sal al moeiliker gaan in die tyd van yster en klei gemeng, waar ons ook nou in 'n mate is. Jesus sal egter terugkeer. Hy sal sy vyande vernietig en hy sal sy koninkryk vestig. En wanneer ons na die 4 waarhede kyk wat ons uit die beeld leer, moet ons gesindheid die een wees van 'n blye vertroue in die God van Daniël, met die wete dat die Here alles onder beheer het en dat hy eendag uiteindelik op hierdie aarde sal regeer vir 1000 jaar lank. Nebukadneser se droom beskaam die Galdeërs. Dit skep 'n geleentheid vir Daniël, maar dit skep 'n geleentheid vir my en jou ook as ons kyk na wat in die wêreld om ons aangaan. Skep 'n geleentheid tot gebed, sodat God se wysheid en almag aan almal openbaar kan word. En hy vergeet nie sy diensknegte nie, hy hoor daardie gebed van sy kinders.
Wat sou dit alles vir Nebukadneser beteken het, terwyl hy daar op sy troon sit en luister na 'n jong Joodse seun wat God se geheimenisse aan hom verduidelik? Een ding, daai boodskap van die beeld moes hom baie verneder het. Hy moes besef het dat dit nie Nebukadneser is wat nasies en koninkryke oorwin het nie. Dit was maar net die Here wat hom daartoe in staat gestel het. U, o koning, is koning van die konings, het Daniël gesê. Maar, vers 37, die God van die hemel het die koningskap, die krag, die krag en die sterkte en die eer verleen aan u. Dis hy wat dit doen. En die groot koning het hierdie les vergeet van Daniël 2. Want in Daniël 4 sê hy eendag, daarom vers 30, is dit nie die groot Babel wat ek opgebou het tot 'n koninklike verblyf deur die sterkte van my vermoë en tot verheerliking van my majesteit nie. En God het toe daardie koning verneder, totdat hy geleer het, dat God alles volgens sy wil doen, en God alleen enige eer verdien. God het die wysheid om die eeue te beplan, hy het die krag om sy plan uit te voer, ook vir hierdie bestel waarin ek en jy nou is. Koning Nebukadneser het maar net van 605 tot 562 voor Christus geregeer, is maar 40 jaar, is nie eers die 70 jaar wat koningin Elisabeth van Engeland geregeer het nie, maar Jesus Christus, hy sal regeer tot in alle ewigheid. Aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Ons hoop is nie in wette nie, ons hoop is nie in politieke alliansies of morele kruistogte nie, ons hoop is in die Here. Sy koninkryk is die enigste wat vir ewig sal bly staan, en die enigste mense wat burgers van daardie koninkryk sal wees is, die kinders van die Here, die wat hom vertrou het en weergebore is deur die Gees van God. Die vraag is, gaan jy ook deel van daardie koninkryk wees? Het jy hom al vertrou as jou verlosser en saligmaker? Want die einde van alle dinge is naby, sê die woord van die Here. Amen. Kom ons buig die hoofde. Here, baie dankie dat u ook so deur die woord vir ons die geskiedenis laat opteken het, om vir ons ook perspektief te gee. U daar aan die einde van Daniël 12, ook vir Daniël gesê, hy gaan sterf, maar hy sal ook opstaan aan die einde van al die dinge, en dan sê hy ook, sommige sal opstaan vir ewig afgryslik, na 'n swaal brand verdoemenis, maar sommige sal opstaan tot die ewige lewe. Here, dankie vir hierdie dinge in die woord wat U in ons openbaar, dat U dit vir Daniël gewys het en vir ons ook wys. Help ons, Here, om in hierdie waarheid vas te staan, om daardie perspektief te kry van die wêreld en van die wêreldgeskiedenis, as ons die woord oopmaak. U is tog die outeur van die woord en wys ons. U woord sê dat U dit aan die gunsgenote bekend maak, die woord, en wat U bedoel daarby. Dankie dat ons ook kan vra dat U dit so sal doen, as ons hierdie dinge van naderby ondersoek, en as ons die woord oopmaak, en dat U vir ons daardie wysheid en insig gee, wat U vir Daniël gegee het. Help ons om 'n voortreffelike man soos hy te wees, wat uitstyg binne hierdie Babylonse steem, uitstyg bo die res, omdat ons vervul is met die Gees, en doen wat U wil, en nie wat ons wil nie. Ons loof en prys U daarvoor, in Jesus naam. Amen.